Amper 2026. Raai wat? Hierdie jaar, nê, nee, is hy soos wat hy gewoonlik is. Ek praat met Wimpie. Hy gaan my meer vertel, daai Buffalo Tyson, nê. Nee. As jy ding in die grond in wil sny, jy doen dit een keer. Daarso, kom ons luister. En dan moet ek nou my vingertjies, nê, nee, en hierdie knoppie. Asai. Wimpie, hoe lyk dit? Lekker en jy, Chip? Nee, lekker wat? koud, lekker vars. Met al die uitdagings is ons bly ons is hierso. Wel, jy het daarom die koffie gekry, nee, so hy werk. Ja, hy werk. Hy werk en dankie, Chip. Sê 'n bietjie vir my, Buffalo Tyson, verduidelik my gou meer. Dis julle wat ek sê, julle vlagskip en julle het nou 9,5 meter hier, né? Ja, Chip, soos jy kan onthou het ons laas jaar die Tyson reeks op Nampo bekend gestel. En ons het geondervind in die mark dat daar ouens is wat bietjie groter implemente as net 'n 4 en 'n 5 meter op die implement nodig het. En ja, en toe het ons na die fabriek toe gegaan en gevra kan hulle vir ons 'n groter een maak? Ja, en hierdie is op die einde van die dag die grootste een wat die Buffalo reeks op die Tysons doen. Okay, right. So maar 9,5 meter op. Hoeveel duim skottels het hy? 28 duim skottel, Chip, is 'n 720 mm skottel. Wat dan vir jou op die einde van die dag 220 kg per skottel neersit. En sê vir my, ek weet nou nie of julle hulle al getoets het nie, want ek weet die soos daai 4 meters en so wat julle laas gehad het, jy sal hom niks met die goed insny soos die goed. Nee, hulle doen uitstekend hierdie implement, Chip. Ons was op die punt om laasweek 'n implement te gaan demonstreer wat 9.5 meter aanbetref en die reën het ons 'n bietjie gebreek. So ja, maar nee, die implemente met die 28 duim skottels met die gewig wat die skottels neersit in die grond, sny al die materiaal in die grond in en hy gee vir jou baie mooi saadbed. So nee, die implemente doen regtig baie goed. Jy het net 'n verskriklike fris trekker nodig om hierdie ouetjie te trek. Ek ben hy is nie maklik nie. Nee, maar as ek nou net gou hier kyk, nê, nee, het ek nou net vir julle wys hier hoe is hierdie ding gebou, nê. Nee. Kyk hierdie ding se drawbar reguit deur hierso. Hulle het darm nie geskimp op die staal hier nie, nê. Nee. Nee, definitief nie. Dis dat ek nou net dat ek ook nou net so skeef trap en my enkel verloor hierso nie, nê. Nee. Ja. Okay. En kyk gou hier hierdie draasaste. Verduidelik my gou 'n bietjie hierso. Chip, so basies werk elke seksie werk op sy eie hidrolies. So ja. Wat gebeur is as jy jou implement oopvou en platvou, het jy verskillende remotes wat jou skottels vir jou laat sak, wat jou implement oopvou, wat jou drukwiele op jou grond neersit. So jy het jou implement werk in verskillende kompartemente wat jou oopvou en dan jou bewerking aanbetref. So jy sit heeltyd met 'n ding wat druk daarso en ook ek vat nou maar sommer net gou hier in terme van, ek neem aan dis nou daar waar jy die angle stel. Ja. Hierdie silinder is dan nou wat jou angle stel en dan jy hoe jou implement level, ag, as jou implement level moet loop en dan het jy jou hidroliese silinders agter op jou rollers wat dan nou jou diepte beheer. So jy kry jou implement level en dan werk jy op die diepte van jou roller. En dan hier van die voorkant af ook wat daai twee silinders, dieselfde storie. Alles werk saam om hom presies op die regte plek te kry. Daar waar jy hom wil hê. In die grond. In die grond. Okay, en ek meen hierdie 28 duim skottels, as jy hulle nou vat, ek meen hulle, jissie, die goed te sny, nê. Nee. Nee, hulle dis 'n baie baie indrukwekkende implement hierdie, Chip. Ja, die werksdiepte op die skottels is 250 mm maksimum. Ons het hom al 'n bietjie dieper gesteek op die sandlande, maar ja, ons bemark hom maar met 'n 250 mm diepte. En bearing op hom? Dis 'n baie baie heavy duty bearing, slegs beskikbaar by Agri Pieces. So nee, hulle Maar nee, dit hulle is doen dan het immers daai die sluitdele en daai goed is immers julle bedryf. So Ja, ek definitief. skat ek gaan nie sukkel met parte nie, nee. Definitief nie, Chip. Ek wil net gou vinnig by jou 'n ander ding weet, want ek het nou net gekyk hier na hierdie as wat hy dan nou basies hierso het. Hoorie, maar hulle het hierdie ding hom gebou, hoor. Nee, dit is verskriklik wat hier aangaan. Dis moeilik om vir 'n ou te kan beskryf wat alles in die implement ingegaan het. Die vakmanskap en die ingenieurswerk, dis definitief die moeite werd om te kom kyk. Prysgewys, dan breek hy nou seker weer die bank, né? Nee. Ja, hy breek definitief nie op hier nie, Choppie. So as ek kyk na soortgelyke tipe masjiene, waar kyk ek in terme van prysings, waarso sit julle omtrent? Jy kan kyk na die 9.5 meter, kyk 'n ou so in die omgewing van 2,140 000. Ja. So, Jesus, so dis nie slegte prysie, né? Nee. So dis definitief about wat? Dis about. As ek na sy konkurrente moet gaan kyk, skat ek wat 60% van die prys omtrent. Ja, definitief. Gisterry. Okay, en ek moet net gou vinnig kyk hierso, rollers, kry ek hom maar nou verskillende roller konfigurasies ook of bring julle hom in die pyproller net? Nee, jy kry hom standaard in die enkelroller wat ons nou in die mark sit. Maar as jy op soek is na 'n dubbelroller, dan kan ons jou kwoteer op 'n dubbelroller. Wat jy dan kan doen. En okay, watse sizes kry ek hom alles en watter 'n sleep kry ek hom op 'n 3 punt of hoe werk hy? Choppie, nee, hierdie groot, die Tysons, kry jy ou op 'n 4 meter, 3 meter Is hierdie in die agter jou, dis 'n nee? 3 metertjie sleep hierdie. En dan kry jy hom in 'n 4 meter sleep, 5 meter sleep, 7 meter, 6 meter, 7 meter, 8 meter en dan die 9.5 meter sleep. So 3 tot 9.5. 3 tot 9.5 meter. Uitstekend. Right, en julle is hierso by die Sytek bo, nê? Nee? Ja, Sytek stand F14 en F15, kom besoek ons gerus. Uitstekend. Wimpie, dankie baie. Dankie, Chop. Right, dan moet ek hom net weer gedraai kry dat ons net die nuwe gimbal, julle moet maar verskoon. Ons is besig om Ja, dit gou dis 100. gewoon draai gekry. Okay, kom Agri Pieces toe hier op Nampo, nê? Nee, of jy kan hulle kontak as jy regtig ernstig is om iets in die grond in te sny wat nie jou beursie ruk nie. Daar's hy, nê. Nee, Buffalo Tyson. Dis die van Farm Spice af. Nampo 2026, tot volgende keer. Groete.